Dit was nou vir my so voorreg om hierdie shoot en hierdie artikel te doen vir Bruis. Want dit is lekker mense. Elske het die hele shoot gemaak. Dit is die lekkerste fotograaf wat ek nog mee saam gewerk het, wat ek kan onthou. En sy weet wat sy doen. Jy weet wat jy doen, Trudy, en dit was so voorreg om jou te ontmoet en dat Claudie my make-up en my haare kon doen en dat ons vir Mike en vir haar omgepraat gekry het om 'n foto saam te neem, want hulle wil altyd agter die kameras wees. En ek moet vir jou sê, die story wat Una gedoen het, het sy so mooi gedoen. Dit maak my sommer opgewonde oor die artikel wat uitkom en daar sê die horlosie dieselfde. Hy moet 2 uur slaan, maar hy slaan 12 twee's.